Baie welkom by ons Woensdag Meditasies. Dis vandag donderdag en ons besluit om dit 'n dag uit te stel omdat dit vandag Hemelvaartdag is. Ons het ook besluit om dit op te neem hier in die kerktoring, want ek dink in ons skoppe en ons harte het ons altyd hierdie idee dat die Hemelvaart iets te doen het met opgaan, iets te doen het met na bo. Vandag gaan Hemelvaart eintlik ongesiens verby, maar miskien onthou ons die dae toe Hemelvaart 'n vakansiedag was. Ons het altyd hierdie idee van die Hemelvaart is 'n reis na bo, omdat die Bybelskrywers op hierdie manier die verhaal aanpak. Is net Lukas wat praat oor die Hemelvaart en hy praat daaroor in sy evangelie en dan later in Handelinge. En ek onthou as kind het hierdie beeld my bygebly van hoe presies gaan dit werk. En ek het ook gedink in die wederkoms, want as dit waar is dat Jesus in die wolke opgegaan het, dan moet hy in die wolke weer kom en wie gaan dit sien en wie gaan uitmis? En dis die verhaal wat die kinderbybels inspireer het om Jesus te teken in die wolke. Lukas vertel dat Jesus iets gesê het, die disippels hom gesien het, en dat hy in die wolke weggeneem is, sodat hulle hom nie meer kon sien. En dis nie verkeerd dat die Bybel op hierdie manier daaroor praat nie, maar ek dink dis die letterlike en dalk 'n fundamentalistiese verstaan van die Hemelvaart. Vandag sal ek dalk dit anders aanpak, deur te verduidelik dat Lukas 'n 3-verdieping wêreldbeeld gehad het. Met ander woorde, as Lukas wil vertel van die plek waar God is, dan moet dit daar bo wees. Ons bly hier op die middelste vlak en natuurlik die bose daaronder. Ek sou miskien kon vertel dat Lukas 'n intensie het en dat Lukas dalk 'n metaforiese betekenis aan die gedeelte heg. Maar ek weet nie of dit ons baie help. Wat ons weet vandag is dat ons geroep word om die Bybel histories te lees. Met ander woorde, ons sou probeer uitvind wat sou die historiese konteks wees waarbinne Lukas skryf. Wie was Lukas se lesers? Wie was Lukas se hoorders? En wie was Lukas en wat was die politieke omstandighede in daai tyd? Ons word geroep om die Bybel metafories te lees, met ander woorde, die meer as letterlike betekenis. En ons word geroep om die Bybel sakramenteel te lees. Met ander woorde, hoe word Jesus teenwoordig in die lees van die tekste? En as ons dit doen, dan kan ons dalk kom by 'n ryker betekenis as net hierdie letterlike verstaan van die na bo of op. Dan kan ons dalk verstaan dat Jesus oral is en nie daarbo is nie. En ek dink as ons die Bybel so lees, dan wil Lukas vir ons van die Hemelvaart 'n paar dinge sê, maar twee goed staan vir my uit. Die eerste ding wat Lukas vir ons wil sê is dat Jesus is waar God is, dat Jesus teruggegaan het na God. 'n Teoloog skryf daaroor en sê, die fisiese Jesus leef nie meer. Met ander woorde, Jesus is nie meer beperk of ingeperk tot spasies, tyd en ruimte nie. Jesus is dus by God, aan die regterhand van God. Met ander woorde, net so belangrik soos God en daarom teenwoordig op alle plekke, te alle tye, in alle spasies. Daarom sal ons kan sê dat die feit dat Jesus opgevaar het of ingevaar het, vir ons vertel van Jesus se teenwoordigheid vandag waar hy is. Dit is 'n bietjie van 'n troos ook hier in inperking. Die tweede ding wat vir my uitstaan is iets wat Lukas pertinent sê. Hy sê dat Jesus is dan die Heer. Miskien wou hy vir die mense van sy konteks iets laat begryp het van dat Jesus meer is as die Heer van hulle tyd. Met ander woorde, meer is as die Caesar, meer is as die Herodes. Meer is 'n groter rol in sy lewe speel as wat die politieke leiers en die leiers van ons tyd speel. Lukas probeer vir sy eerste hoorders iets verduidelik van Jesus se teenwoordigheid as Heer in sy lewe. En wat dan 'n deurslaggewende rol speel in hoe hy in die normale lewe gaan leef. Met ander woorde, Jesus wys vir hom die pad. Jesus wys vir hom om te leef. Ek dink nie die Hemelvaart gaan oor die hemel nie. Ek dink ook nie die Hemelvaart gaan oor een of ander spectacular moment of een of ander bonatuurlike gebeurtenis nie. Ek dink die Hemelvaart gaan oor transformasie. Dit gaan oor transformasie van die gewone lewe, transformasie van my lewe om te verstaan dat Jesus teenwoordig is in my lewe en dat hy die Heer van my lewe is. En dit beteken tog dat ek die lewe op 'n ander manier benader. Dat ek kan lewe ten spyte van en te midde van, omdat hy teenwoordig is. Dit het alles te doen met die lewe. Ek vermoed Nikkie gaan in die volgende paar dae vir ons hiermee besig hou.
En ek wil jou graag uitnooi om saam met ons in te luister of in te skakel en na Pinkster te luister. Hy begin eintlik al eers komende Sondag met 'n inleiding en dan Maandag tot Donderdag sal dit gelaai word. Jy kan enige tyd daarna luister van 7:00 af. Miskien wil ek jou aanmoedig om 'n roetine te vind en elke week, vir elke dag hierdie week wat kom, miskien na iets te luister of saam te luister na wat Nikkie vir ons daarmee gaan sê. Hy sluit natuurlik af die 31ste Mei. Ons het ook goed gedink om elke dag van Maandag tot Donderdag met jou 'n resep te deel. Een van 'n sopresep, want in ons koppe is Pinkster en sop sinonieme en ons sal elke week 'n resep met jou deel wat jy daar saam kan maak. Hierna gaan Gavin, julle almal ken vir Gavin van Sail wat ons so mooi help met kos en die Holy Bean Cafe vir ons bestuur, gaan hy vir jou 'n resep stuur, 'n kort tutorial van hoe om brood te maak. En ek sien uit om dit saam met jou te doen.